Ons gaan vandag verder lees van van Lukas hoofstuk 22 van vers 47 af. Terwyl Jesus nog praat, kom 'n klomp mense daaraan. Die een wat Judas genoem is, een van die 12, het hulle ge gelei en nader gekom na Jesus toe om hom te soen. Maar Jesus sê vir hom: "Judas, verraai jy die seun van 'n mens met 'te soen?" Toe die wat saam met Jesus was sien wat gaan gebeur, vra hulle: "Here, moet ons hulle met die swaard aanval. Een van hulle slaand toe na die slaaf van die hoëpriester en kap sy regteroor af. Maar Jesus sê: "Hou op daarmee." Daarna het hy oor aangeraak en hom genees. Ons weet uit die evangelie van Johannes dat die slaaf se naam Malchus was en dat hy die slaaf van die hoëpriester was. Ons weet ook dat dit Petrus was wat die slaaf se oor afgekap het. Net 'n opmerking Ek kan nie dink dat Petrus probeer het om die ou se oor af te kap nie. Ek dink Petrus het probeer om die slaaf met die swaard in die kop te slaan. Met die swaard die slaaf het gekus en hy het sy regter oor verloor. Maar die wonderlike is dat die laaste wonderwerk wat Jesus gedoen het voordat hy gekruisig is, was dat hy die slaaf se oor gesond gemaak het. Selfs terwyl mense besig was om Jesus te probeer vernietig, wat sy besig om wonderwerke te doen om hulle lewe beter te maak. Toe sien Jesus vir die priesterhoofde, die offisiere van die tempel wag en die familiehoofde wat teen hom opgetrek het. Trek ek julle met swaarde en stokke uit soos tiener rower. Dag vir dag was ek saam met hulle in die tempel en julle het nie hand uitgesteek om my te vang nie, maar nou dat die tyd vir die duistere magte daar is, het jy julle kans en Jesus is toe gevange geneem en hom weggelei en in die huis van die hoofpriester gebring. Petrus het op 'n afstand agterna nagekom. In die middel van die binneplaas was daar vuur en daar het mense bymekaar gesit. Petrus het tussen hulle gaan sit. 'n Diensmeisie wat hom in die skynsel van die vuur sien sit het, het hom goed bekyk en gesê: "Die een was ook saam met daardie man." Maar Petrus het ontken dit, hy sê: "Juffrou, ek ken hom nie." Die die eerste uh persoon wat wat Petrus sê maar jy ken vir Jesus het het gesê maar maar jy lyk like, ek kan sien jy lyk like soos iemand wat saam met Jesus geloop het. Rukkie later sien iemand anders hom en sê jy's mos ook een van hulle maar Petrus antwoord Man ek is nie. Na verloop van so 'n uur het nog een met beslisheid beweer So waar, die een was ook saam met daardie man. Hy is mos ook 'n Galileer. Nou hoe weet jy of iemand 'n Galileer was? Wel, wel die Galileers het het hulle eie manier van praat gehad, hulle het 'n streekdialek gehad. En en net so duideliks wat ons in Suid-Afrika sal agterkom as iemand uit Namakwa-land uitkom of as iemand uit die Kaap uitkom en Kaaps praat. Net so duidelik was dit aan sy spraak dat Petrus uit Galilea uitkom en dat hy een van Jesus se volgelinge was. Maar Petrus sê: "Man, ek weet nie wa van jy praat nie." En onmiddellik terwyl hy nog praat, het 'n haan gekraai. Die Here het hom gedraai en Petrus aangekyk. Toe val dit Petrus by wat die Here vir hom gesê het: "Voor die haan vandag kraai, sal jy my 3 maal verloën." En Petrus het buitekant toe gegaan in bitterlik gaai. Die manne wat vir Jesus bewaker het, het aangegaan om hom met hom die spot te dryf en om te slaan. Hulle dom geblindoeke gesê, "Jy is mos 'n profeet, sê wie het jou geslaan?" Nog baie ander het godslasterlike dinge om toegeslaan. Tot 'n dag word dat die raad van die volk, die priesterhoofde en die skrifgeleerdes vergader om Jesus voor hulle laat bring. Dit is interessant. Die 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 Joodse Raad probeer nog steeds maak asof Jesus dan nou 'n geldige verhoor gehad het. En in die manier waarop hulle dit probeer doen, is hulle wag tot dit daglig word. Hoekom wag hulle tot dit daglig word? Want dan kan hulle sê hulle het aan hulle wette voldoen. Die wet het gesê as jy iemand verhoor oor iets wat die dood verdien, dan moet die verhoor in daglig plaasvind. Eindelik is Jesus klaar in hulle koppe skil nog gevind en eindelik het hulle hom klaar verhoor in Caiaphas die hoofpriester se huis. Maar terwyl hulle van die skyn wag dat die son opkom en dit daglig word, hulle sê, "Want nou kan ons jou verhoor. Want, want want nou voldoen ons aan al die vereistes en al die reëls." Toe die dag word, het die raad van die volk, die priesterhoofde en die skrifgeleerdes vergader en Jesus voor hulle laat bring. Hulle sê toe As jy die Christus is, sê dit vir ons. Die, die woord Christus beteken gesalfde. Die Hebreëes daarvoor is Mashiaj of Messias wat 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 ook beteken gesalfde. Die, die Jode het verwag dat die groot gesalfde van God sal kom en hulle sal bevry. Maar Jesus antwoord hulle: "Alsou ek dit vir julle sê, sal julle dit tog nie glo nie." En dan sou ek vir julle 'n vraag stel sê hulle ook die antwoord nie. Maar van nou af sal die seun van die mens aan die regterhand van die almagtige God sit. Toe vra hulle almal: "Dan is jy die seun van God?" Hy sê vir hulle: "Dit is soos julle sê, ek is." Daarop sê hulle: "Waarvoor het ons dan nog getuienis nodig? Ons het dit mos uit sy eie mond gehoor." En daarmee Hierdie IoTsaraad vir Jesus skuldig bevind basies aan God se lastering. Maar Jesus het net die waarheid gepraat. Hy het bloot gesê ek is die seun van God. Beleid, ons bely in ons geloofsbelijdenis ook ons glo in Jesus Christus wat sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader. Die regterhand is die plek van mag. Met ander woorde, die Here Jesus sit in die hemel as die een wat namens God mag uitvoer hier op aarde.